Okay, soos ek gesê het, kom ons sê net al control save. Maar hier raak ons op die program as ons gou D C A B. Daarvan af was ek veronderstel mos nou, sien jy, om 'n persentasie te kry. En die guest moes ook gepen gewees het, maar die rede hoekom dit die wysie is, wat ek nog net wou gesê het, is as 'n mens hier gaan en dan gaan jy sien nou hier in die for loop het ek die guest eers afgesit op pen en die score, want ek was nog besig om die program te skryf, maar ek het nie geweet waar ek dit gaan implement en ek wou sien wat sy effek het op die outcomes het as ek dit uitprint op die output. Maar soos hier het ons mos 'n variable geassign vir score van 0 en 'n question naam van 0 en die guest is mos nou binne 'n list gesit. Maar die guest moet nou aan nog gemeen word so of gepen word, so dan moet aan nog bygeëet word soos my antwoord, dit wat ek ry, soos dit wat ek guest moet gepen word. En daai is hoekom ons gesê het die guest is jou input wat jy insit. Nou sê ons met enter A B C of D, dis wat jy insit, en dan wanneer sê ek moet net 'n pen, so dit wat jy ingesit het, eet dit tot die guesses, die variable wat genoem is guesses, wat beteken hulle gaan net aan hiernatoe eet. So elke keer as jy nou 'n vraag antwoord, dan gaan jy hom by eet, by eet, by eet. So as hulle jou byvoorbeeld nou hier vraag vra en hulle vra jou nou die eerste vraag en jy antwoord, dan kom eet hulle daai antwoord hier neer wat jy gegee het. Tweede vraag, dan kom eet hulle hom net by. Soos hulle gaan eet A, komma, dan eet hulle miskien B, komma B, komma A die hele tyd mos nou, soos jy jou vraag mos nou antwoord en op die einde van die dag. Daai is waar hy question num plus 1 mos ook nog veroorsaak. Maar hy is mos nou hier al klaar ingesluit, so hy gaan net die hele tyd na die volgende punt toe skuif. Na die volgende question number toe skuif, so hy gaan die hele tyd na die volgende question antwoord. En dan append hy hom tot die ding is daar, append hy hom tot die guest list en op die einde van die dag dan kom ons af en dan wanneer moet jy jou, as jy dan mos nou as die, dit wat jy geguess het, as dit die antwoord is, skuif na die volgende question number toe. Gee jy die volgende vraag en so increase jy jou score of jou score bly dieselfde. As hy korrek is, dan increase die score, as hy nie korrek is nie, en ding is as hy dan gee nie die regte score nie. Maar dit gaan maak dat die guest jou antwoorde nou verskyn en jou persentasie change. Ons gaan dit gou sien. Kom ons sê gou C D A en dan sê ons weer C. Daar gaan jy sê okay, dat jy 80% gaan kry vir jou score en hy is jou antwoorde, gaan jy sê dit wat jy geguess het. So die eerste een was reg, tweede een was reg, derde een was reg, vierde een was reg, is net jou vyfde een wat verkeerd was. Dit was B, moes B gewees het en nie C nie. En dan kan jy op review mos ook later en dan gaan jy sien die laaste een was incorrect geweest. B is the correct answer. En die vraag was gewees which planet in the solar system is the hottest? Dus hulle mos nou B, so Venus en nie Earth nie. Ja, daar is hoe het werk.